Goeiemôre almal, lekker om weer vanoggend saam te wees. Hierdie week praat ons oor om 'n draer te wees van God. Ons is in hierdie erdekruike of erdepotte wat die teenwoordigheid van God dra in hierdie wêreld in. En ons penetreer hierdie wêreld wat verlore gaan, wat miskien swaar trek, wat miskien hulp nodig het, wat miskien siek is. Ons gaan in hierdie wêreld in om 'n verskil te maak. Dis soos die olie wat in 'n pot is wat moet uitbreek na vore. En ek en u is geroep om dit te doen. Ek wil vanoggend lees in 1 Johannes 4 vers 4 en dit sê die volgende: Julle is uit God, my kinders, en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, is groter as hy wat in die wêreld is. Ons dra iets, ons kom van God af, hy het sy gees in ons gedeponeer, ons dra dit. En ons kan met die Heilige Gees uitgaan in hierdie wêreld en 'n verskil maak waar ook al ons gaan, of dit nou by die skool is, by die werk is, waar ook al, waar mense ons nodig het, kan ons die teenwoordigheid van God dra. En ons dra dit as 'n geur, 'n parfuum wat moet uitkom na vore. So ek en u is geroep vandag om 'n verskil te maak waar ook al ons gaan. Kom ons bid saam. Here, ek bid vir elkeen wat kyk. En Here, ek bid dat ons waar ook al ons gaan vandag 'n verskil sal maak in mense se lewens om ons. Ons sal die geur wees van Jesus. 'n Aangename geur wat deur die krag van die Heilige Gees versprei word in hierdie wêreld wat besig is om verlore te gaan, sodat hulle gered kan word. So bid ek vir elkeen, Here, stel onsself tentoon waar ons gaan as ambassadeurs van die koninkryk in Jesus naam. Amen.